Ons is besig met ons reeks Gewone mense, buitengewone God. En ek het baie uitgesien na vanoggend se boodskap. Want die vraag waarmee ek self al 'n paar keer moes worstel, en ek weet dis 'n vraag waarmee baie van ons moet worstel, baie keer van tyd tot tyd, is wat moet ek doen? Wat moet ek doen wanneer dinge nie net skeefloop nie, maar bly skeefloop? Ek weet nie of jy deur die tydperk al is van 'n maand, 2 maande, 3 maande, 1 jaar, 5 jaar, 10 jaar, 15 jaar, wat jy nou gevoel het, maar wat gaan aan? Hoekom bly goed skeefloop? Jy kan voel, maar ek gee my beste en ek dien die Here en ek doen gebed, ek doen kom Bybelstudie toe en ek werk by die kerk en ek probeer regtig die Here eer en ek probeer regtig vir die Here leef en ek sê eerlik as ek dit sê. Met ander woorde, jy weet, dis, ek het nie geheime sonde wat ek probeer wegsteek nie. Ek leef, ek probeer regtig, maar oor die goed bly net skeefloop. Wat moet ek doen? Wat moet ek doen as ek daar is in my lewe? Sien vriende, ek en jy het nie eintlik beheer. Ek en jy het eintlik bitter min beheer in hierdie lewe. Ek en jy het nie beheer oor wat met ons gaan gebeur nie. Ons het net hierdie beheer. Jy het nie beheer wanneer jy 'n papwiel gaan kry. Jy het nie beheer wanneer die rentekoerse gaan styg, wanneer die petrolpryse gaan opgaan, so baie hoe maak vol voor Woensdag van petrol gaan weer op. Ek spot altyd en sê ek weier om goedkoop petrol in my kar te gooi. Jy weet wat sê hulle van goedkoop koop? Goedkoop koop is duur koop. Ek wag vir na Woensdag, dan maak ek vol. So, ek kan nie beheer neem. Ja, ek kan my risiko's redelik bestuur, maar ek kan nie beheer hê oor wat met my. Ek kan nie beheer uitoefen hoe mense teenoor my optree nie. Ek het nie daai beheer nie. Wat ek wel kan kies is hoe ek in Jesus se voetspore gaan volg. Elkeen van ons het hierdie keuse. Ek kan kies hoe ek gaan optree wanneer goed skeefloop. Elkeen van ons het daai keuse wanneer iemand goor is met my of hulle tree onredelik op of daar gebeur dinge in my lewe, het ek die keuse hoe ek daarop gaan reageer en hoe ek daarop reageer wys of ek 'n volger is van Jesus en of ek hom nie volg nie. En dis die ding waar ek vanoggend 'n bietjie met julle wil gesels, want ek wil bietjie met julle gesels oor Josef wat 'n klassieke voorbeeld is van alles wat skeefloop in jou lewe. Vanoggend wil ek 'n bietjie met jou gesels oor 'n moeilike onderwerp wat dalk baie keer 'n bitter, wie van julle moes al malaria pille gedrink het? Ek kan onthou toe ons klein was, soos laerskool het ons na 'n kamp toe gegaan en ons moes malaria pille drink. Jogg, daai goed is gaga. En baie keer is hierdie vir ons 'n bitter pil om te sluk, maar vanoggend wil ek hê ek weet nie waar jy vanoggend is nie. Dit maak nie eintlik so verskriklik saak nie. Wat saak maak is jy moet vanoggend weet die Here kan jou gebruik waar jy nou is in jou lewe. Glo hier dit. Josef was presies waar hy moes wees sodat die Here se plan in sy lewe kon uitloop. Nou, daar's 'n groot maar. Sê gou vir die ou langs aan maar. Maar daar's 'n groot maar. Want sien, baie keer is ons waar ons is as gevolg van ons eie te doen. So, jy weet as ek opmors en dan gebeur goed met my, dan moet ek nou nie sê o, maar ek dink die Here het 'n plan nie. Wat waar is, maar ek moet verantwoordelikheid aanvaar. So wanneer ek myself in die spieël kyk, moet ek myself die vraag vra, is ek in hierdie posisie waar ek is omdat ek oordeelfoute gemaak het? Oordeelfoute is baie keer omdat ons net nie beter geweet het nie. Wie van julle het al foute gemaak net omdat jy nie beter geweet het nie? Dis die beste wat jy kon doen op daai stadium, maar as jy nou terugkyk, weet jy, okay, dit was Jy moes dalk nie jou hand op die plaat gesit het om te voel of hy warm is nie. Dit was net 'n oordeelsfout. Was nie sonde nie, dit was 'n oordeelsfout. Net so van onkunde. Onkunde en oordeelsfoute loop hand aan hand. So ook besluite wat ek geneem het. Partykeer neem ek net 'n besluit. Ek neem eenvoudig net 'n swakker gehalte besluit omdat my emosie my gelei het of omdat my behoeftes of my begeertes my gelei het en ek sit in 'n konfyt omdat ek daai besluit geneem het. En dan die volgende een is sonde. En daar wil ek net so 30 sekondes stil staan want ek en jy moet weet baie keer beland ons in 'n situasie as gevolg van sonde. So kom ons praat 'n bietjie oor sonde, want ek wil dit graag uit die pad uitkry, want dis nie wat in Josef se storie eintlik uitkom nie. So kom ons praat 'n bietjie oor sonde, want dis nie 'n lekker onderwerp om oor te praat nie. Niemand sê, "Ja, kom ons praat oor sonde. Ek hou van daai onderwerp." Jo, dit gaan 'n goeie boodskap wees. Die dominee gaan weer praat oor sonde.
Sien jy, uit julle reaksie kan ek dit aflei. So, maar dalk weet jy, jy is in die pekel waarin jy is, as gevolg van sonde. Jy weet jy moes dit nie doen nie, jy het dit gedoen, en nou sit jy daar. Nou, hoe maak ek dit reg? Wel, die eerste ding wat jy moet doen is jy moet dit gaan bely voor Here. Jy gaan na die Here toe, en gaan op jou knieën, en sê, Here, ek is jammer. Ek het opgemors, hierdie was verkeerd, en ek weet het, my hart was nie reg nie, my gesindheid was nie reg nie, ek kom bely dit voor Here, ek kom sê jammer vir my sonde, en dan moet ek het ook gaan reg maak. As ek teen iemand gesondig het, moet ek gaan jammer sê, en ek moet kyk wat kan ek doen om dit reg te maak. As daar iets is wat ek kan doen, baie keer kan jy nie, maar as jy iets kan doen, dan moet jy dit doen. Jy moet dit reg maak. Die Here verwag het van ons. Die derde ding wat ons moet doen is, ek moet 'n nuwe toewyding maak aan die Here, om te sê, ek weet, die kruis van die Here Jesus was vir my, sy bloed het my sondes kom wegwas, ek wil nie daarin voortlewe nie. Ek maak 'n nuwe toewyding aan die Here Jesus. En dis 'n belangrike stap om te neem. En dan baie keer is daar gevolge in my lewe. Baie keer, al het ek al die stappe gedoen, geneem, is daar nog steeds 'n mate van stikkendheid in my lewe, waarmee ek dalk die res van my lewe gaan mee moet leef. En dan bring ek daai se pakkie voor die Here en sê, Here, U weet, ek weet nie, U weet, gebruik hierdie tot eer van die naam. En die Here doen dit ook. Ok, so daar's hy, daar's dit uit die pad uit. Kan ons praat oor Josef? Is julle reg? Vanoggend wil ek met julle Genesis 50 vers 15 tot 21 lees. So, ek wil julle moet saam met my staan en julle Bybels, dankie Lize, moet julle Bybels lekker, staan saam met my op, staan saam met my op en dan praat ons lekker saam. Waar is my stuk nou? Sê saam met my, dit is my Bybel. Ek is wat dit sê ek is. Ek het wat dit sê ek het. Ek kan doen wat dit sê ek kan doen. Met my mond bely ek. Met my hart glo ek dat Jesus die Here is. Amen. Amen. Baie dankie. Jy kan jou sitplek inneem. Jy kan oopmaak by Genesis 50. En terwyl jy blaai, wil ek net eers vir almal aanlyn ook sê, baie welkom. Dis heerlik om in jou kantoor of jou huis of waar dit is waar jy inskakel te wees. Baie welkom en baie dankie dat jy ingeskakel het. Genesis 50 vers 15 tot 21 en ons kyk na Josef. Ons kyk na Josef, maar voordat ons Genesis 50 lees, wil ek eers Genesis 37 vers 18 lees. En dis redelik vroeg, Josef was op hierdie stadium 17 jaar oud, en ons lees hierdie woorde van, hulle was op daai stadium 11 broers, waarvan Josef die jongste was. En ek gaan nou hard probeer om 'n bietjie simpatie by jou te kry vir Josef. Ek kry vir Josef jammer. Rarig, op hierdie stadium. My hart gaan uit vir Josef. Ons lees in Genesis 37 vers 18, julle weet van al die drome wat hy gehad het, hy droom sy broers buig voor hom, hy droom sy pa kom buig voor hom saam met sy broers, en almal soos, vat, hierdie arrogante jong man, en sy broers het hom begin haat. En ons lees in Genesis 37 vers 18, hulle het hom al van ver sien aankom, want sy pa het hom gestuur om te klik op die ander broers, en voor hy by hulle gekom het, het hulle ooreengekom om hom dood te maak. So die 10 broers het ooreengekom om vir Josef dood te maak. Dit was klaar besluit. Nou, ons gaan nou aanspring aan die einde van sy lewe toe, of verder in sy lewe, maar eers wil ek net 'n bietjie simpatie kry by julle. So, wie was Josef se pa? Jakob, ok? Kan julle onthou wie was Jakob se twee vrouens? Wel, hy het 4 gehad, maar sy twee regte vrouens. Rachel en Lea. Nou, ok, Lea was die oudste. Julle onthou die hele story van hoe hy van Rachel gehou het, en Laban sê toe vir hom, luister, jy gaan vir 7 jaar werk vir Rachel, en hy werk vir 7 jaar lang, wag, trou met Lea, en toe kry die een met die dobbe oor. Julle onthou die story, nê? En toe is hy heel verras, hy trou nou met die verkeerde vrou, en toe nou klaar is, toe sê Laban vir hom, nee, maar jy kan die ander een ook kry, maar jy gaan nog 7 jaar moet werk. So, wie was sy gunsteling vrou gewees? Nou, okay, die Here se genade word in hierdie hele verhaal gewys, want Lea het geweet, sy is nou nie die spesiale dogtertjie nie. En wat die Here toe doen is, die Here gee toe vir Lea kinders, wat Rachel toe nie gekry het nie. Net om bietjie dit gelyk te maak, dat Jakob ook sal lief wees en gaan sorg vir die vrou. Nou, okay, langs toe die kort, Rachel gee toe haar slaaf toe vir Jakob. Asseblief, ons moet nie dit navolg nie, dis 'n baie die mekaar spul. Dit maak vir baie pastorale berader, ons het net een pastorale berader, so don't go there. Ok, langs toe die kort, Rachel kry toe uiteindelik 'n seun, na baie jare. Wat was sy naam? Josef was die eerste seun van Rachel. Nou ok, hier's wat besonders is hiervan, want verbeel julle self, jou eerste seun by jou gunsteling vrou, wat gaan jy doen met daai kind?
jy gaan hom bederf. En dis presies wat gebeur het. So het Josef daarvoor gevra. Nee, hy het nie. Dit het na hom toe gekom en dit het hom in 'n disposisie met sy broers gesit. Ek wil daai agtergrond vir julle gee dat julle weet hier's 'n probleem. Nou lees ons na alles, hy was toe daar in die put gegooi. Julle onthou hy was in die put gegooi toe sy by Potifar. Potifar se vrou het baie van die jong man gehou en toe sy in die tronk en toe kom hy die tronk uit nadat hy die drome uitgelê het en toe beland hy by Farao en hy word uiteindelik onder koning. Ok, so nou het ons baie jare geskiep, omtrent 13 jaar geskiep. Nou lees ons, die seuns kom toe, na Jakob gesterf het, kom hulle na hom toe en hulle is bang, want hulle weet wat hulle gedoen het, hulle het onderneem om dood te maak, hulle het dit toe nie, en nou kom hulle na hom toe, pa is dood, nou wat, nou gaan hierdie broer wraak neem. En ons lees, in Genesis 15 vanaf vers 15, na hulle pa se dood, het Josef se broers gevra, en as Josef nog steeds 'n grief teen ons het, en ons nou gaan terugbetaal vir al die kwaad wat ons aan hom gedoen het, so as beslis, daar's beslis spyt, maar daar's nie bekering werklik nie, daar's spyt, maar nie bekering nie, lees ons in vers 16, daarom het hulle 'n boodskap na hom toe gestuur, voor sy dood, het u vader beveel, en of dit nou waar is of nie waar is nie, I've got my doubts, julle moet vir Josef vra om toch die groot misdaad teen hom, die onreg wat julle aan hom gedoen het, te vergewe. Vergeef ons toch nou ons misdaad. Ons dien ook die God van die vader. En nou, Josef het gehuil oor wat hulle vir hom laat weet het. Daarna die broers na Josef toe gegaan en vir hom op hulle knie geval en gesê, hier is ons voor u, ons is u slawe. Maar Josef het hulle geantwoord, moenie bang wees nie, ek is nie God nie. Hier is die bekende vers, julle wou my kwaad aandoen, maar God wou daarmee goed doen. Hy het gesorg dat 'n groot volk nou in die lewe gebly het. Moenie bang wees nie, ek sal sorg dat julle en julle kinders kos het. Josef het hulle jammer gekry en hulle gerus gestel. Ok, ons teksgedeelte vir die oggend, en dis waarop ons maar hoofsaaklik gaan stilstaan, en wil 'n bietjie met julle praat oor ons lewe en waar jy is, en dalk het jy 'n pad gestap, dalk is jy vanoggend op 'n plek waar jy swak besluite geneem het, nie noodwendig sonde nie. Dalk het jy sonde gedoen en jy lewe met die resultate, of dalk het jy regtig niks verkeerd gedoen nie. Jy's net besig om die Here te dien. Dit maak nie saak waar jy is nie. As jy daai pakkie vir die Here bring, kan die Here dit gebruik. Kan julle amen sê daar? En dis waar ons vanoggend wil praat. Wat moet ek doen? Hoe moet ek dit hanteer? So, is julle reg op julle raamwerke? Ek gaan vir julle in 4 eenvoudige stappe die lesse gee wat ons uit Josef se lewe moet neem. Waar jy nou is, ek weet nie waar jy nou is nie, maar waar jy is, doe nommer 1, wees 'n kanaal van seën. Ek weet nie waar jy is nie, maar daar waar jy is, neem 'n besluit, neem vandag 'n doelbewuste besluit. Here, ek weet, U wil die mense seën waar ek werk, U wil die mense seën wat op skool is, by my skool, by my universiteit, waar ek besig is, by die huis, ek wil daai kanaal wees van seën. Ons lees van Josef in 39 vers 2 en 5. Die Here was by Josef en het baie goed gegaan met hom. Hy het in die huis van sy eienaar, die Egiptenaar, gebly. En van toe af het die Here die huis van die Egiptenaar geseën. So met ander woorde, Josef was 'n kanaal van seën. Jy sê, maar ja, dit het goed gegaan met Josef. Wie van julle sal bereid wees om 'n slaaf te wees? Ek wil net sien, wie van julle is bereid om vanoggend te verkoop? Ons gaan 'n fondsinsameling hou, ons gaan jou verkoop as 'n slaaf vir 'n Egiptenaar. Wie van julle is bereid om aan te meld? Kom maar ouens, ons kort geld vir die kerk. Kom ons 'n fondsinsameling, okay. Daar is die ene, baie dankie, moet dit asseblief nie doen nie. Hier is die ding, jy kan lees, ja, maar dit het goed gegaan met hom. Nee, dit het nie goed gegaan met hom, in die sin van hy was 'n slaaf. Dit het onder omstandighede goed gegaan, mind over matter. Hy het geweet hy is waar die Here hom wil hê, dalk nie, maar dit is waar die Here hom wou gehad het op daai stadium, maar hy het maak werk, want hy was 'n kanaal van seën. Ok, so ons het reeds mekaar gesê, hoor, ek het nie beheer. Jy het nie beheer oor wat mense aan jou gaan doen. Jy het nie beheer oor hoe die mense dit gaan optree teenoor jou nie. Jy het nie beheer oor wat in jou lewe gaan gebeur nie. Jy het eintlik min beheer daaroor. Maar kom ek vertel vir jou hierdie ding. Jy dien 'n God wat in beheer is van sake. Wie kan amen sê daar? Jy dien 'n God wat in beheer is, en die feit dat jy is waar jy is, gee vir ons God 'n footprint waar jy is. En is jou verantwoordelikheid om dit te wees. Om te sê, ek gaan die sout wees waar die Here my is. Wil ek daar wees? Ek wil nie 'n slaaf wees nie. Maar as ek daar is, dan gaan ek die sout wees wat die Here wil hê ek moet wees. So, kom ek doen eers 'n groot maar gegooi hierso. Ek kan nie kies wat met my gaan gebeur nie, maar ek kan kies
om in Jesus se voetspore te volg. En kom ek vra vir jou gou-gou, het jy al 'n gehalte besluit geneem? Ons is mos almal Christene. Ons is mos almal met die Bybel oor die kop geslaan as kinders en nou ons doen die kerk ding van dis wat Afrikaners doen. Afrikaners gaan kerk toe. En ons praat die kerktaal en ons weet ons lewe min of meer. Kyk, die Afrikaners is 'n reël vir die Engelse mense vanoggend hier. Ek aanvaar is waarvan julle ook ken dit. Maar is redelik konservatief en ons hou van ons Christelike waardes en ons doen dinge die Christelike manier. Maar ek praat nie van dit nie. Ek praat van het jy al regtig 'n toewyding gemaak aan die Here en gesê, Here, ek wil vir U lewe. Dis nie my pa se ding nie. Dis nie my familie ding nie. Dis nie my Afrikaner ding nie. Dis 'n ek en 'n U ding. Het jy al dit gedoen? Het jy al die Here Jesus so aanvaar in jou lewe? Want dit is belangrik. Sien, Josef het nie gekies. Josef het nie gekies om sy drome te kry nie. Die Here het vir hom gegee. Hy het nie gekies nie. OK? Ons kan dit neer, weet jy, partykeer moet jy net nie vir almal vertel nie. Maar dit was deel van dit. Hy moes vir almal vertel het sodat hy kon eindig waar hy geëindig het. Die Here het alles so in die plan gehad. Maar hy het nie daai keuse gehad om hy drome te hê. Hy het nie die keuse gemaak om in die put gegooi te word nie. Hy het nie die keuse gehad dat Potifar se vrou aan hom kom vat nie. OK? Hy het nie daai keuse gemaak. Hy het nie gekies om in die tronk te wees nie. En tog was hy elke keer presies waar die Here hom wou gehad het. En dis hoekom vanoggend se tema is, ek weet nie waar jy is nie. En maak nie saak hoe jy daar beland het nie, maar wat jy moet vanoggend weet is, jy kan dit vir die Here gee en sê Here, maak my 'n kanaal van U seën. Natuurlik, die heel eerste ding is, ek en jy maak Jesus bekend aan verlore mense. Daai mense wat so goor is met ons, dis vir ons Jesus bekend maak. Daai pad wat jy stap wat jy dalk nie wil stap nie. Dis waar die Here jou positioneer om Jesus bekend te maak aan mense. So, Josef het gekies. Hy wil 'n kanaal van seën wees. Ek het geen beheer nie, maar God het totale beheer. Kan iemand amen sê daar? OK. So kom ons kies. Dis die punt wat ons wil maak hierso, wees 'n kanaal van seën. Kyk anders na jou omstandighede. Dink anders oor die omstandighede. Dalk sit jy hierso en jy sê ek moet môre terug gaan werk toe en al wat ek dink is aan aftree. En ek dink dis 45 jaar, ek dink nie, ek gaan dit maak nie. Begin anders dink. Môreoggend staan jy op en jy sê, "Wel, ek kon in 'n tronk gewees het of ek kon in 'n put gewees het. Ek kies om God se seën te wees môre by die werk." OK. Nommer volgende, is jy reg vir nommer volgende? Waar jy nou is, hoor gou mooi, waar jy nou is, daar waar jy nou is, leef reg voor die Here. Dalk het jy opgemors tot hier toe. Dalk het jy nog in die laaste 3 weke groot foute gemaak het. Hanteer dit, kry dit afgehandel, kom staan voor die Here en sê Here, help my deur die Gees om reg te leef. Ons lees Josef was 'n frisgeboude man. Amper seker maar soos ek. Hy was 'n frisgeboude jong man. OK? En ons lees in vers 6 tot 9 in Genesis 39, na sy bevordering, want Josef het gesien, wow. Alles wat hierdie man doen, sien die Here. So ek moet hom meer gee om te doen. En hoe meer hy doen, hoe aantrekkeliker lyk hy vir hierdie vrou. Die vrou sê, "Wel." En ek aanvaar dat hierdie was 'n ryk man, so hy moes seker maar 'n mooi vrou gehad het. En hier's 'n ding wat gebeur. Ek bedoel, jy's 'n slaaf. Dink nou gou mooi. Dink as jy nie naby aan die Here leef nie en 'n mooi vrou vat aan jou. Mans, jy's in die moeilikheid. Daai Delila gaan vir jou ver vat waar jy nie wil wees nie. En hier's die ding. Josef sê, na sy bevordering in sy eienaar se huis, het hy die vrou en hierdie vrou na Josef gekyk en gesê, kom slaap by my. Ek wil laat eers enige iets van, hoorie, kom ons wees eers vriende op Facebook nie. Dis sommer dadelik daai kant toe. En Josef sê, maar hy wou nie, en hy het vir die eienaar se vrou gesê, hoe kan ek so verkeerde ding doen? Ek sal mos teen God sondig. Maar waar was God toe hy in die put gegooi was? Waar was God toe? Waar was, en ek vra die vraag wat mense vra wanneer hulle in daai benoude, benarde, my broers gaan my doodmaak, waar is God nou? En sien, dis hoekom ek die Here nie net kan vertrou in die goeie tye nie. Ek moet doelbewus om vertrou wanneer ek in die put is en wanneer ek in die tronk is. Want as ek dit nie daar doen nie, dan gaan ek daar kom en ek gaan nie kan staan teen sonde nie. En jy doen nie so, luister, natuurlik wil ek nie sonde doen nie. Ek wil nie julle teleerstel nie. OK, dit beteken nou nie ek struikel ook maar van tyd tot tyd. Partykeer raak ek kwaad. Ek gaan nou nie belydenis doen nie. Dis nie nou die taak nie. Ons gaan nou praat oor Josef, ons gaan nie praat oor my nie. Hier is die ding.
Josef het God se seën, hy het God se guns en het God se goedheid geniet. Dit het nie beteken dit gaan altyd goed gaan nie. Dit het nie beteken alles gaan perfek uitwerk in die lewe. Nie beteken hoe nou gaan ons name it and claim it en alles skryf wat ons wil hê nie. Dis nie wat dit beteken nie. Wat dit wel beteken het is hy het in God se teenwoordigheid, hy was doelbewus bewus. En weet julle wat is mooi? Wie van julle het kinders? Wie van julle het kinders? Hou gesien, wie van julle het kinders? Hoor gou-gou mooi, want eintlik Domie Chris het gepraat oor Jakob, maar eintlik moet ons hier oor Jakob ook praat. Want onthou Josef, toe hy sy verstand begin kry, het hy agtergekom, maar hier is iets fout tussen my pa en sy broer. Hier is iets fout, my pa worstel gedurig met God. En hy het daai legacy gehad, hy het daai nalatenskap gehad van 'n pa wat die Here dien en die Here soek. En Josef kon gesê, maar ek dien die God van my pa Jakob, my oupa Isak en my oupa grootjie Abraham. En daar's 'n nalatenskap, so ek wil julle aanmoedig. Dis hoekom ek en jy in moeilike tye die Here moet bly dien, want ons kinders sien dit en hulle weet waar om te gaan. Amen. OK. So Josef, die seun van God het oorgeloop en as dit gaan nie oor die omstandighede nie. Ek en jy moet die seun meet in rand en sent. Natuurlik daar seën daar en ons geniet dit ook van die Here, maar dis nie ultimately, dit is nie alles nie. Die seën lê daarin dat ons God bekend maak aan die mense om ons. Nou, en dit het Josef gedoen. Dit het hy goed gedoen. En waarom het hy aangehou? Wel, hier is die ding wat ek en jy moet weet. Is Josef het vir God geleef. En die vraag wat ek en jy ons vanoggend moet vra is leef ek en jy vir die Here? Of leef ons vir onsself? Leef ons werklik vir die Here? En dis die moeilike ding, ouens, want ons het groot geword as Christene en is moeilik om ons Christenskap los te maak van 'n verhouding met die Here. En dis eintlik waarby ons moet kom. Josef het dit gehad. Ek het hierdie gekry wanneer kom onderhandel met sonde. En onthou nou Josef gesê, "Hoe kan ek hierdie ding doen? Ek sal teen God sondig." En ek het 'n verhouding met God. Ek het 'n verhouding met God en ek wil nie teen God sondig nie. Hier is dalk 'n bietjie onduidelik, maar dit is so mooi sê, "The danger of compromise. Give the devil an inch and he'll be a ruler." Is dit nie oulik gestel nie? En dis waar, as jy die duivel enige vatkans gee in jou lewe, dan gaan hy dit vat. Want sonde doen lelike dinge in ons lewe. Sonde mors jou lewe op. Wie kan amen sê daar? Wie kan eerstens amen sê daar? Sonde mors jou lewe op. Sonde sit jou op 'n donker, donker pad in jou lewe. Sonde kom, dit vernietig jou verhoudings, dit vernietig jou huwelik, dit vernietig jou verhouding met jou kinders, dit vernietig die mense om jou. Jy's soos 'n plank wat daar 'n klomp spykers in is. Niemand kan naby jou kom nie. En dit bring die dood in jou lewe en om elke hoek en draai. En dit kan wees dat dit is wat jy nou beleef. Jy sit in jou lewe en jy sien hierdie goeters. Jy sien dat jy's op hierdie donker pad. Jy sien dat jou verhoudings bly stikken gaan. En jy sien jy dryf al verder weg van die Here af. En dis die resultaat van sonde. En ons moet eerlik vir mekaar sê, ek moet breek met daai pad. Jesus Christus het aan die kruis gesterf vir my sonde. Nie sodat ek net vergifnis kan kry nie, maar dat ek kan loskom daarvan. Kan iemand amen sê daar? Maak 'n easy geheim. En dit is, ek moet 'n vooraf besluit neem. Ek moet 'n vooraf besluit neem, soos Josef, om te sê, ek wil nie teen God sondig nie. Dis hoekom ek wil reg leef. Ek is lief vir God. Wie van julle is lief vir die Here? Nee, maar ek bedoel, soos rarig. Wie van julle is rarig lief vir die Here? Nee, maar ek bedoel, soos rarig. Wie van julle is rarig lief vir die Here? Ons hou minder hande op, ek is bekommerd. Ok, so, jy's regtig lief vir die Here. Dis hoekom ek nie wil sonde doen nie, want ek is lief vir die Here. Natuurlik, ek wil nie julle teleerstel nie. Natuurlik, ek wil nie my vrou en my kinders seermaak nie. Natuurlik, ek wil, dis deel daarvan, maar my eerste rede is, want ek is lief vir die Here. En daarom neem ek 'n vooraf besluit. Ek gaan die pad regstap met die Here. Ek neem dit nie daar in die hitte van die stryd nie, want daar kan jy nie daai besluit neem nie. Daar wys dit die besluit wat jy reeds geneem het. Ok. Genesis 39 vers 6 tot 9, net daai laaste stuk. Hoe kan ek so verkeerde ding doen? Dit moet die vraag wees. Hoe kan ek dit doen? Ek sal mos teen God sondig. En dis die vraag wat in my en jou hart moet wees. Ek moet 'n besluit neem, ek wil reg leef voor die Here. Ek moet 'n besluit neem dat die kruisdood van my Jesus was te veel. Ek kan dit nie goedkoop ag nie. Ek kan nie met my lewe leef asof dit niks werd was nie. Stem julle saam? OK. Nommer volgende. Nommer 3. Waar jy nou is, daar waar jy nou is in jou lewe, doen wat jou hand vind om te doen. Doen wat jou hand vind om te doen. Is jy nou waar jy nou wil wees? Dalk nie.
maar doen wat jou aanvind om te doen. Ons lees Josef het dit gedoen. Toe Potifar Josef se eienaar sien dat die Here by Josef is en dat die Here alles wat Josef wat het hy gedoen? Hy het dit So daar's handeling, daar's aksie, hoor julle dit? Hy het iets gedoen. Hy het nie op 'n hoopie gaan sit en gesê ek hoor dit hier nie. Ek hoor my werk. Wie van julle voel baie keer so? Moenie hand opsteek nie, dan kyk jou baas. Hy het nie so gesit nie. Hy het opgedaag. Hy was aangeskakel en opgedaag en gesê ek gaan die beste maak van die omstandighede waar die Here my binne gesit het. Dis wat sy houding was. En ons lees Potifar het hom aangestel oor sy hele huishouding. Wat het gebeur? Omdat hy betroubaar was, omdat hy sy beste gegee het, kon hy aangestel geword het oor meer. Nou hoorie, om 'n slaaf te wees in 'n ryk man se huis, kan ons redeneer is nie so erg nie. Wel is erg, maar is nie so erg nie. Maar in die tronk kan ons 'n ander redenasie. Ek bedoel, hoeveel erger kan dit nou raak as om tronk toe te gaan? Toe in die tronk was, ons lees 'n paar hoofstukke verder, lees ons die tronkbewaarder het vir Josef in beheer geplaas van al die gevangenes in die tronk, en van wat hulle moes doen. Josef was oor alles verantwoordelik. So sien wat jy het Josef gedoen. Josef het seker gekom daar waar hy is, werk hy. Daar waar hy is, gee sy beste. Dit maak nie saak van die omstandighede nie. Dalk het jy vanoggend nodig om dit te hoor. Dalk is jy nie op 'n plek waar jy wil wees nie. Dalk geniet jy dit nie. Dalk haat jy dit. Ons het ding op skool gesê, die van julle wat op 90's in die hoërskool was, ons het vir alles gesê, dis of cool of het sak. Wie van julle dit gebruik? Ok, nou, so dis kom ek hierdie informatie, so alles het gesak, en dalk is dit hoe jy voel oor jou werk, dit sak, om net vir die van julle wat nie weet wat dit beteken nie, as jy sê iets saks, dan beteken dit net, dit kan 'n klomp goed beteken, jy kan die woord in verskillende kontekste beteken, maar dit beteken eintlik jy hou nie daarvan nie. Maar dis nie, ja, jy kan mense ook, daar's baie mense wat ook saks. So, maar so dit kan wees, dis hoe jy voel op hierdie oomblik oor jou werk. Dit, jy sê, dis hoe ek voel oor my werk, ek kan nie daarvan nie. Dit kan wees dat jy so voel oor jou motor. Dit kan wees dat jy so voel oor jou finansies. Ek het sommer net 'n klomp goed daarin gegooi, net om te kyk of ons 'n paar snare kan tokkel. Dit kan wees dat jy so voel vanoggend oor jou huwelik. Dit kan wees dat jy so voel oor jou hele lewe. Dit sak. Maar kan jy nou sê, nie naby so veel soos wat dit is om in 'n put te wees en te wag dat hulle jou moet doodmaak nie. Of om onskuldig te beskuldig te word. Daai sin het nie reg uitgekom. En om daarvoor in die tronk te gaan sit nie. As jy wil weet wat beteken sak, kyk na daai drie prentjies, dis wat saks beteken. Maar Josef het elke oomblik maak tel. Josef het elke Theodore Roosevelt het 'n mooi ding gesê. Do what you can with what you have where you are. Ek dink dit behoort 'n kind van die Here se houding te wees. Ek moet doen wat ek kan doen met wat ek het om my. Dis wat die Here van my verwag. Kolossense, waar is my Kolossense vers? Kolossense 3 vers 23 sê, wat julle ook al doen, doen dit van harte soos vir die Here en nie vir mense nie. En dieselfde woorde het Paulus vir die slawe gesê, wat jy doen, doen dit vir die Here. Gee jou beste daar waar jy kom, sodat die Here jou kan seën. Sit iets op die tafel. Sit iets op die tafel wat die Here kan seën. Ek en jy moet ons harte omsoek, dat ons nie 'n vrot houding het waarmee ons met julle ken die gesegde van om met die verkeerde voet uit die bed uit te klim, nê? Party mense het net twee verkeerde voete. Nê? En ons moet versigtig wees daarvoor. OK, dit bring my by die laaste een en hiermee gaan ek afsluit. Waar jy nou is, waar jy nou is, daar waar jy is, fokus op vergifnis en herstel. Fokus op vergifnis en herstel. Die Here verwag het van ons. Ons lees in hierdie is die bekende vers van Genesis 50 vers 20 wat Josef het 'n hoër bewussyn gehad van wat die Here doen. Hy kyk na sy broers en hulle weet nie wat die Here doen nie. Hulle verstaan dit nie. Hulle was deel van hierdie hele prentjie en hulle het kwaad gedoen teen hulle broer wat hom doodmaak. Die Here het vir Josef beskerm. Maar Josef kon terugstaan uit sy eie situasie uit. Hy kon 'n evaluasie doen vanuit die perspektief wat die Here vir hom gegee het en gesê het, ek gaan nie kwaad wees nie. Ek gaan nie toelaat dat dit wat mense doen my emosioneel opvreet nie. Ek gaan nie myself ophang aan woede en kwaad en onvergifnis nie. En hy antwoord met hierdie woorde, julle wou my kwaad aandoen, maar God wou daarmee goed doen.
Hy het gesorg dat 'n groot volk nou in die lewe bly. Wie van julle sou wraakgedagtes gekoester het in daai put? As ek hier uitkom, ek skiet hulle almal vrek. OK? OK, by Potifar se huis het dit nou lekker gegaan. Ek dink hy het lekker geëet daar, want Potifar het van hom gehou. Maar Potifar se vrou meer van Josef gehou. En hier word hy onskuldig. Nou is hy kwaad, nou is hy kwaad vir Potifar, wat onredelik is, vir Potifar se vrou. Hy het nou sy 10 broers. Sien jy, as jy 'n gesindheid het van onvergifnis, jy maak 'n sak vol name by mekaar, en op die einde van die dag, is jy vyande met almal. Maar as jy vir jouself sê, Here, waar wil U my gebruik? Waar is U in dit? Hoe wil U my gebruik? Dan begin my perspektief skuif. As jy weet dat die Here kan en wil jou gebruik daar waar jy vandag is. Al dink jy vanoggend goed te skeef, al dink jy vanoggend goed te stikken, die Here het vir Josef geposisioneer presies waar hy hom wil hê, want hy wil daai 10 broers gered hê. Nou oké. Kom ons staan net gou eers 'n bietjie stil, want dit was nou die 12 stamme. Die jongste broer Benjamin is nog nie gebore op hierdie stadium nie. Wel, hy is in die einde. En Josef is nou hier tussen hierdie dinge. Hy was die tweede laaste broer. En wat weet ons van hierdie 12 stamme? Hulle was die 12 stamme, wel onder andere Juda, waaruit Jesus gebore moes word. Nie waar nie? So God stuur vir Josef. Hy het net een doel gehad. Josef het net een doel gehad. God het een plan gehad met Josef, en dit is om hom te kry om Egipte toe te gaan, om Farao se drome uit te lê, sodat die hele volk, sodat die 12 stamme van Israel aan die lewe kan bly. Sal jy toelaat dat die Here jou deur ongerief en ongemak stuur, sonder om kwaad te wees vir almal op die pad om jou, sodat die Here jou kan gebruik om mense se lewens te red? Wie kan amen sê daar? Dis wat ons doen. Die Here laat toe dat daar goed gebeur in my en jou lewe. Hy laat dit toe dat goed stikken gebeur in my en jou lewe, dat ons iewers in 'n dokter se spreekkamer sit. Dat ons iewers sit waar ons nie gewoonlik sou wees nie, sodat ons Jesus bekend kan maak. Want vriende, Jesus bly die enigste weg na die lewe. Josef moes silo's gebou het om graan te gee om die mense aan die lewe te bou. Ek en jy het die brood van die lewe. Ek en jy het die Here Jesus. Hoeveel meer werd. En daarom kan ek en jy nie bekostig om in onvergifnis te lewe en 'n sak vol name te loop en ronddra vir wie ek nou kwaad is vir alles wat skeef geloop het in my lewe nie. En ek wil jou uitdaag volgende, het daar goed skeef geloop in jou lewe? Sit dit agter jou. Is daar mense vir wie jy kwaad is? Luister, die kruis van die Here Jesus is groter as dit. Ken of jy kan vorentoe kom. Is jou aandag werklik op die Here Jesus en op wat God se plan is vir jou lewe? Of lewe ek en jy, die Engels is 'n scarcity complex. Ek is so bang iets gaan weggevat word van my. En eintlik moet ek net die Here vertrou, want die beste plek waar jy kan wees in jou lewe, kan ek dit herhaal? Voordat ek dit sê, ek wil gou almal, want dit is my laaste sin en dan gaan ek vir julle bid. Die beste plek waar jy kan wees, is waar die Here jou wil hê. Sê dit saam met my. Die beste plek waar ek kan wees, is waar die Here my wil hê.